Hi, trek 'n stoel nader, want is weer tyd vir Fun Theatre Facts. So ek weet julle weet elektrisiteit het nie altyd bestaan nie. En in teater het hulle gaslampe gebruik in plaas van elektriese lampe soos wat ons dit vandag ken. Maar ek is seker op 'n stadium moes iemand ingekom het en gesê het, "Oké, nou skakel ons oor van gas na elektrisiteit." En ek wonder hoe ongemaklik en dalk selfs vreesaanjaend dit vir die akteurs veral moes gewees het, want hulle is so gewoond aan die gaslampe. Hoekom wil jy nou hierdie nuwe ding genaamd elektrisiteit inbring? Ek is seker hulle het onveilig gevoel, want hulle was in roetine en die gaslamp het gewerk. So vir wat wil jy nou iets nuuts probeer? Maar hoekom noem ek dit? So ek het aan die begin van die jaar vir myself 'n doelwit opgestel om te sê ek gaan 50 nuwe goed probeer hierdie jaar. 50 nuwe goed doen wat ek nog nooit voorheen in my lewe gedoen het nie. En gisteraand toe sit ek 'n nuwe een op die lysie wat ek gister gedoen het en nou is ek eers op 31. Dis al amper September en ek is nou eers op 31 nuwe goed wat ek al hierdie jaar gedoen het. Hoe min is dit? En toe dink ek, maar hoekom is dit so moeilik om nuwe goed te doen? Hoekom vat dit ons so lank? Hoekom is dit, wil ek sê, amper moeite om nuwe goed te doen? Want ek is nou eers op 31 en die jaar vlieg verby. Want ons is so gemaklik met dit wat ons ken. Ons is mense van roetine. En as ons buite ons gemaksone stap, dan voel ons onveilig. Maar moed is waar gemak ophou. Dis waar moed begin. Moed begin waar gemak ophou. So ek wil julle uitdaag, doen een nuwe ding hierdie week. Een nuwe ding. Dit kan so simpel wees soos 'n nuwe koffie maak probeer. Dis wat ek gister gedoen het. My broer het vir my koffie gekoop by hierdie plek wat ek nog nooit voorheen by was nie en ek het nog nooit hulle koffie gedrink nie, maar dit gaan op die lys. Dit kan iets kleins wees, dit kan iets groot wees as jy jouself wil uitdaag, maar ek daag julle uit om iets nuuts te doen, net een ding hierdie week. En dan laat weet my op die comments wat julle gedoen het en hoe dit gevoel het. Was dit vreesaanjaend? Het julle onveilig gevoel? Was dit ongemaklik? Ek is so opgewonde vir die ongemaklikheid en selfs die vrees en die bietjie bang wat ek gaan hê met die nuwe musiekblyspel wat ons op die planke gaan gooi, maar ek is so opgewonde want dit gaan in my buite my gemaksone sit en dit gaan my moed gee en ag, dit gaan so interessant wees. Maar vir nou is hierdie net die begin.